deur die eeuwe soek die mens na God. Hulle denke na hom. En hulle wil hom graag sien, die openbarings, die gebeurtenisse, die manifestaties. Maar baie mense soek God op hulle manier van verstaan en verwachting. En juist daardeur, want hulle wil die manifestatie, hulle wil die openbaring, hulle wil die manier hoe God homself moet wys aan ons, wil hulle voorstel. Hulle wil het in hulle raamwerk van verstaan sit, hulle wil het op hulle manier doen. En baie keer, as gevolg van dit, mis hulle, mis ons, om God raak te sien in ons levens, raak te sien in ons dagelikse wandel. En juist hier in hierdie lewe waarin ons onsself bevind, openbaar God homself, manifesteer hy sy goedheid, sy krag en al hierdie dinge op 'n dagelikse manier, maar ons mis dit, want ons wil die bepalende faktor wees van hoe dit moet plaasvind en wanneer dit moet plaasvind. Moses, wat in die Bybel is, en jy ken die story van Moses in die Ou Testament, het op verskillende maniere God ontmoet, en op een baie groot manier, ons lees daar in die Bybel, hoe hy God ontmoet het in die brandbos, een brandende bos, waar God met hom praat. En dan sien ons hoe hy God ontmoet, selfs toe hy die Egiptenare moet verlos uit die Jode uit Egipte. En dan sien ons ook, hoe hy, terwyl hy die Jode uitlei uit Egipte uit, hoe hy Godse groot krag en manifestatie sien werk in die tog van wat hulle gehad het na die beloofde land toe. Ons sien God manifesteer homself deur die Rooi See. En so kan ons aangaan. En dan op die einde manifesteer God, openbaar God homself op 'n kragtige manier toe hy die 10 gebooie ontvang. Maar na al die dinge kom hy en hy vaar vir God dat hy hom wil sien. Het jy sien, hy het nie gehou van die idee dat God weggesteek is en sy, hy wil het op 'n sekere manier hom gesien het. Maar wat geantwoord God hom? Hy sê, jy kan my nie sien nie, want geen mens sal bly lewe as jy my sien nie. En dan maak het so half die story nie een lekker story nie, want ons allemaal wil God sien, ons wil hom sien manifesteer in my lewe, in my manier, hier waar ek nou is, waar ons God betrokke sien in ons levens, want ons het een God nodig in hierdie gebroke wereld, ons het een God nodig in my probleme, ons het een God nodig vir antwoorde, en dan baie keer vir ons, maar jy ons wil nie sien, maar natuurlijk op ons voorwaardes en ons maniere. Maar as een mens dan die story van Moses lees en so baie ander wat ook God wel gesien het en jy kan die Bybel gaan lees, besef een mens en dan wonder een mens, maar waar is God? Het hy regtig geopenbaar in ons? En dan is die antwoord ja. Hy het homself so geopenbaar op 'n goeie manier dat ons hom nooit ooit weer kan mis nie. En ek wil dit vir jou lees in Johannes 1 vers 14. Hy sê daar so, en hy praat hier so van Jesus, en die woord het mens geword, en by ons kom woon. Ons het sy heerlikheid duidelik gesien, een heerlikheid soos die van die enigste seun van die Vader, vol liefdevolle goedheid en waarheid. Hy sê hier so, ons het sy heerlikheid duidelik gesien, niemand kan dit mis nie. Niemand sal het ooit weer kan mis nie, dat sy heerlikheid hier so op die aarde uitgestort is, hier tussen ons. So, met ander woorde, God het sy verskyning dus dan kom maak as mens deur die geboorte van Jesus Christus, waar ons nou in hierdie tyd ingaan, hier so by December, word die klem weer gelê op die geboorte van Jesus, en die Bybel is duidelik dat sy heerlikheid is gedemonstreer
sy verskyning gemaak. God is nie weggesteek nie. Hy bly nie weggesteek nie. Hy het dit kom duidelik maak. Wat is hy? Wie is hy? En hy sê daar so in die tekstvers, en die, as jy weer gaan kyk, daar so Johannes 1 vers 14, dat hy sy volle liefde, volle goedheid en waarheid hier by ons kom bekend maak het. So dit is nie weggesteek nie, maar dit is op sy manier hier aan ons bekend gemaak. So die tekst sê dan duidelik hier so, ons het sy heerlikheid duidelik gesien. Hy het hierdie aarde kom bewandel as mens, totaal as mens. Hy het gesterf as mens, maar nog steeds het hy die Vader, het hy Godse heerlikheid hierso kom tentoonstel. En die hoogtepunt van hierdie heerlikheid tentoonstel was bevestig deur sy opstanding. Want hy was gebore as 'n mens. Hy het gewandel as 'n mens, maar hy het opgestaan as die koning van die koning, as die heers, as die oorwinnaar, as die heerser oor alles. Maar ek wil vandag vir jou vra, in jou besige skedule, in die angs waarin jy jouself bevind dalk, in die sameloop van jou lewe wat aangaan in hierdie tyd waarin ons onsself nou bevind, sien jy nog steeds die heerlikheid wat rondom jou is? Want die heerlikheid van God is nie weggetrek nie. Die heerlikheid van God is nie meer weggesteek, soos wat baie mense dit glo, of selfs dit lyk of dit in die Ou Testament so was nie. Want God kon nie sy volle heerlikheid tentoonstel nie, want die mense sou dit nie gemaak het nie. Maar juist nou, deur Jesus Christus, het hy sy heerlikheid vir ons kom wys, en het dit beklemtoon aan die offer wat hy gebring het, sodat daar vir my en vir jou 'n vernuwing, vrymaking kan wees. En ek wil vir jou vra, juist in hierdie tyd, kan jy sy heerlikheid raak sien, of is jou aandag afgelei in hierdie tyd waarin ons leef, deur pasiënte aan die einde van die jaar, of jou jaareindfunksies by die werk, of jou dead ends wat jy moet klaarmaak by die werk, of beplan jy jou vakansie saam met jou familie en die lekker tye, of is jy nou al besig met jou nuwejaars voorneme, dat jy in al hierdie soort van dinge God een kant gesit het en op ys gesit het, want jy is nou eers besig om klaar te maak, om voor te bring vir die nuwe jaar, of jy lewe is so vol met ander dinge dat jy nie die heerlikheid, die Godheid in jou lewe kan raak sien, wil ek vandag vir jou nooi om hierdie tyd te gebruik om die heerlikheid van Jesus weer te ontdek in hierdie tyd waarin ons juist hierdie maand weer bewus raak, al is dit die datums nie reg nie en so voort, maar ons kan nie strei dat Jesus Christus wel gebore is nie. Ons kan nie strei dat hy nie hier op aarde was nie, want hy was gebore, hy het hier gewandel, en daarom kom ons gebruik hierdie tyd, om weer sy heerlikheid raak te sien. Miskien moet ons maniere los, miskien moet ons vooropgestelde idees rondom sy openbaring los, en net weer raak sien, dat hy is, en dat sy heerlikheid nie verdwyn het nie, maar wel bevestig word in ons lewens, in dit wat hy doen in ons lewens, en dat hy nog steeds die koning is, in hierdie die mekaar wereld, dat hy nog steeds jou wil begelei, dat hy jou nog steeds wil vry maak, dat hy nog steeds jou lief het, dat hy nog steeds die waarheid in jou wil bekend maak. Kom ons raak vir oomblikke stil in hierdie tyd, en sien net weer sy heerlikheid raak, want het nie verdwyn nie,
Hy is nie weggesteek nie. Hy is daar vir ons allemaal. Hy is rondom ons. Hy is in ons. As jy hom ken. As jy hom soek, antwoord hy, is hy daar. Kom ons maak die tyd om weer moeite te maak om God se heerlikheid te raak te sien in hierdie die mekaar wêreld, in hierdie besigheid. Skuif 'n bietjie een kant al hierdie belangrike dinge van jou en maak hierdie een aspek die belangrikste, want dit is waaroor alles eintlik gaan. En dit is dat ons sy heerlikheid sal ervaar in ons lewens. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ons nie hoef te wonder of te soek waar is God nie, want U het ons kom wys wie is God, waar is God, en U heerlikheid is nog steeds hier met ons. En Heer, ek wil bid Heer, dat ons in hierdie tyd, die tyd sal gebruik om U heerlikheid raak te sien en te ervaar. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.